Nicola Brown is ons prosa wenner vir die week 11 tot 17 Oktober. In die skadu van groen. Agter die groen deur gebeur dinge wat jy nie met woorde kan vasvang nie. Die blomme groei so dig dat dit amper soos 'n muur voel. 'n Natuurlike versperring wat jou aanstaar. Maar soms, as jy stil staan, voel jy iets beweeg. Iets wat nie van hierdie wêreld is nie. Die dorp praat daaroor, van 'n gees wat agter die deur woon. Mense sê hulle het haar gesien of gehoor, maar nooit regtig verstaan nie. Ek het self die deur een oopgemaak een nag. Die lug daar binne was dik, soos jy dit kan voel voor 'n storm, maar dit ruik nie soos reën nie. Dit ruik na stil, ou dinge, dinge wat die wêreld vergeet het. Ek het gehoor hoe my eie hartklop te hard klink in die stiltes tussen fluisteringe wat nie woorde is nie. En vir 'n oomblik het dit gevoel asof die deur jou inneem. Jy beweeg nie, jy dink nie, jy's net daar, deel van iets wat stil en kwaad is. Daar is 'n waarskuwing ingebou in die dorp se fluisteringe. Moenie te lank loer nie. Moenie te naby kom nie. Die groen deur wag altyd. En dit vergeet nooit.